Welcome back. Celebrities have historically been powerful in influencing trends and behavior because they're able to attract the public's attention and interest. They influence thought processes, but more importantly, can actually get people to act. Met sy unieke styl en sy onweerstaanbare verhoog persoonlikheid, het Chris Chameleon in Suid-Afrika en internasionaal roem verwerf as mystiek fenomeen. Om tot sy alreeds lang lys van toekennings by te voeg, het hy onlangs die jaar se Green Heart Award for Celebrities gewen. Dit vereer die persoon wat met sy openbare persone gestalte gee aan die konsep van groen wees. Ja, en die man is hier in die ateljee saam met ons om met ons te praat oor hierdie toekenning en natuurlik hoekom die bewaring van ons planeet vir hom persoonlik ook so belangrik is. Chris, welkom by 50/50. Goeienaand, Maurice. Hoekom is die bewaring van ons planeet vir jou persoonlik van so groot belang? Dit is die enigste een wat ons het, vir sover ons weet. En die planeet kyk mooi na ons, verskaf vir ons alles wat ons nodig het. En ek lewe lekker, ek is 'n veldmens self. En ek wil hier dit moet so bly, ek wil hier dan moet krisisse kom nie. Maar ek dink, as die natuur nie genoeg aansporing vir jou is nie, dan hoor die mens te wees. Want as die dinge regtig erg begin skeefloop, gaan dit uiteindelik in oorloë wys en dit gaan baie onplezierig hierso word. Ja. Want ons het nêrens om te gaan nie, so dit is maar belangrik. Absoluut. Hierdie toekenning spesifiek, wat beteken dit vir jou? Dit is vleiend soos enige toekenning, maar weet, ek maak nie te veel daarvan nie, want het is per slot van rekening ander mense wat hulle hande opgesteek het en dit vir my gegee het. Maar wat ek baie van die toekenning waardeer is, dis 'n geleentheid vir my om die hele kwestie van bewaring na vore te bring en dit nog meer te beklemtoon as wat ek reeds doen. Ek het die toekenning gekry omdat ek baie klem op bewaring plaas, maar dit is vir my 'n verdere voertuig om die saak verder te neem. Jy sê, dit is belangrik om die boodskap van bewaring uit te dra. In die video spesifiek, Minutes to Midnight, hoe draai die boodskap oor? Dit is interessant hoe die video tot stand gekom het. Dit was die LCA, Leadership for Conservation in Africa. Dit is een Duitsland gebaseerde organisatie, wat baie werk om vir bewaring in Afrika self. En hulle het my gevra om eerst die lied te skryf en toe die video te maak. En ek is mos eintlik 'n skrywer van minne liede. Ek doe nie eintlik sake van die dag nie. Maar toe het ek besluit om deur middel van 'n verhouding tussen 'n man en 'n vrou hierdie boodskap oor te dra. Hy is in die ruimte besig met navorsing en sy is op die aarde en daar gaan dinge skeef en uiteindelik sit hy dan, jy weet, dan verloor hy alles en ook sy liefde. So ek het dit gebruik as die tema om toch die kwestie van bewaring aan te raak. So die verder die liefde aankom, was dit vir jou makkeliker gewees om die liedjie te skryf nie? Ja, nie, as dit oor liefde gaan, is dit makkelijk. Wat ander goed in jou persoonlike lewe doen jy wat groen is? Jy weet, ons reis verskrikkelijk baie. Ja. My Prius het in die afgelope 5 jaar 270.000 kilometer gereis. Sjoe, jy het een koolstofvoetspoor, jong. Dit is die ding, jy weet. Weet jy, dit word 'n lewensstyl, Maurice. Voorbeeld is dit nou in die winter, dit is nou moeilik om vir mense die boodskap van aardverwarming uit te dra, terwyl dit so bitter koud hier in Johannesburg is. Maar as ek nou in die aand gebad het, dan los ek die water daar, want is ontsettend baie energie daar. Dan los hom tot hy nou self koud word, en sit hy so bykie met daai hitte, jy weet, en trek maar ekstra truikie aan, eerder as om die verwarmer lekker te stook. En ek het 'n wurmplaas by die huis, dis nogal een lekker ding hoor, aardwurms, en dan gooi al jou kosreste daar in, en het is vreeslik oulik om te sien hoe hulle die goed nou verwerk. As een mens nou, jy weet, jy het nou al baie musiektoekennings ontvang, en as mens nou die musiektoekenning moet vergelyk met die Green Heart toekenning wat jy ontvang het, is het vergelykbaar? Kan een mens die twee vergelyk? Wat er van die toekennings beteken vir jou meer? Het vir meer waarde as ek het so kan stel? Wel, in beide gevalle is dit 'n toekenning wat deur ander mense vir jou gegee word as erkenning vir die werk wat jy doen. En daarom is dit vleiend om daarvoor raak gesien te word. Maar verder is dit appels en pere, want ek is passievol oor die omgewing. Ek is 'n natuurmens, ek woon op 'n plaas. En ek is ook passievol oor musiek. Dit is al werk wat ek kan doen, maar omdat ek eintlik niks anders kan doen, jy weet, ek is heeltemal nutteloos met enig iets anders. So dit is vleiend, maar dit is my dieselfde, want ek is passievol oor beide. Mense is baie, sal ek sê, jy weet, dit is moeilik om mense te oortuig oor en aan die gang te kry met betrekking tot 'n groen beweging. Die gewone praat van die gewone publiek. Hoe sal jy vir 'n ou wat nou na hierdie program kyk, probeer oortuig en sê, hoorie, dit is belangrik om groen te wees? Die een belangrikste ding wat jy vir daai persoon sal sê?
Ek sal hom vra of hy kinders het. Ek sal vra of hy kinders het en dan sal ek vir hom herinner dat hy hierdie planeet nie geërf het van ons voorouers nie, maar dat hy dit leen by ons kinders. Nou Chris, toe hierdie toekenning ontvang het, het jy iets gesê in die lyn van dis makliker om te breek of af te breek as om te bou. Presies, wat het jy bedoel daarmee? Wel, 50-50 is 'n natuurprogram, so mens kan dit seker hier uitlê. Dus ek dink is veilig om te sê daar's 'n algemene kataboliese tendens in die heelal. Sterre brand uit, planete erodeer tot hulle net plat, jy weet gelyke sfere vorm. Berge word platter en word net valleie. Alles breek af en dit is nou maar die natuurlike tendens. Om bijvoorbeeld 'n venster te breek is maklik. Gewoon net 'n klip daardeur. Maar om daai ding nou te maak, jy moet nou eers gaan myn, dan moet jy die grondstoffe kry, dan moet jy die ding smelt verskriklik baie energie en dan moet jy hom giet en dan moet jy hom gaan dra en dan moet jy nou met die pleister om insit. Dis verskriklik baie werk. Terwyl dit net 'n sekond was om dit af te breek. En dit is maar met alle dinge in die lewe so. Dit die verantwoordelikheid van die lewe self is om te bou. In 'n wêreld waar dinge makliker gebreek word. Ons moet bewus wees daarvan. En hierdie planeet wat oor der miljoene jare gebou is, breek ons net so af. Ja, en ons kan, ja. Ja. Ons het die mag. Maar ons het die mag om dit ook nie te doen nie. En dis lekker, dis bemagtigend. Wonderlik. Chris, baie dankie dat jy kom kuier by 50-50. Ons waardeer dit. Dis 'n plesier, Maurice.